Dit is 'n goeie ding om 'n droom te hê. Dis trouens belangrik om 'n doel te hê in hierdie lewe. En wanneer 'n mens nog kan droom en na die toekoms uitsien en dinge begin doen, is jy so bevoorreg. Dis hartseer om te sien hoeveel mense op 'n stadium van hulle lewe kom wat hulle geen ambisie meer het nie. Daar's geen begeerte vir die toekoms nie. Hulle sit maar basies dikwels net en wag vir die einde. Nou kom Paulus en hy sê vir ons in 'n sekere mate, dit is nie hoe ons regtig behoort te leef en te wees nie. Hy sê in Galasiërs 4 vers 18, om jou vir 'n goeie saak te beywer is goed, maar dan moet dit altyd die geval wees en nou nie net as ek by julle is nie. Paulus sê julle mag dalk wanneer ek by julle is allerlei goeie planne hê en mooi woordjies hê en ja, en dit gebeur vandag nog. Mense het, wanneer hulle in 'n geselskap kom, dan praat hulle graag oor allerlei dinge, maar wanneer dit werklik, soos hulle in Engels sê, when push comes to shove, dan doen ons dinge bietjie anders en dalk glad nie. Paulus sê, dis goed om jou te beywer vir 'n goeie saak, maar dan moet dit altyd so wees. Jy moet nie net 'n vals voorlegging hê of voordoen jy wil sekere dinge doen nie, maar dat daar inherënt in jou wese 'n behoefte en 'n begeerte sal wees om sekere dinge nog te bereik. Ek lees byvoorbeeld in 1 Korintiërs 15 vers 58. Daarom, liewe broers, wees standvastig, onwankelbaar, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet dat julle inspanning in diens van die Here nie te vergeefs is nie. Veral wanneer dit gaan oor die uitbreiding van die koninkryk, die dien van die koninkryk, die hulp aan mense, dan moet ons 'n ywer hê. Dit moet vir ons belangrik wees om sukses te behaal. Ons moet ons daarvoor beywer. Is jy besig om jou vir 'n goeie saak te beywer? Wel, dalk is dit nie noodwendig gekoppel aan Bybelteksies en al die dinge nie, maar in 'n verbind aan 'n diep hartsoortuiging dat jy sekere doelwitte moet bereik. Goeie doelwitte, dinge wat die moeite werd is. Kom ons hou aan daarmee. Ek weet een ding en dit is dat 'n mens nooit te oud is om met nuwe dinge te kan begin of ten minste met dinge wat jy mee begin het voort te gaan, ook in jou hoë jare nie. Kom ons geniet dit en wees mens. Loop mooi.